Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel. Goeiemôre, dit is Dinsdag 7 Junie. Jy kyk na Stroomop, is Nuuspod se wars. Kyk na voorblad nuus en ander aanlyn nuus. Ons probeer om dinge dan nie te ernstig op te neem nie, hoewel ons erns maak met nuus. Probeer ons ook daarom verstaan dat die lewe gebeur en dat ons tussenin ook ander belangriker dinge het om te doen. Ek het gisterand 'n heerlike kuier gehad by 'n klomp ouens wat my genooi het hier in Nelspruit. Het ons pap en giblets geëet. Goeie genigtig man, het ek lekker gekuier. En weer heerlik die land se probleme opgelos en lekker twak gesels. Maar baie welkom by vanoggend se uitgawe van Stroomop. Ek sit nou steeds en verknies my oor Cyril Ramaphosa se situasie en gister was ek nou nog half versigtig optimisties dat hierdie ding dalk op 'n ander pad sal loop as die slegte ene. Maar ek raak al hoe meer moedeloos en dinge lyk maar sleg vir die pres, jong. As ek nou almal luister met wie ek gister gepraat het, ek het nou nog 'n stewige stuk werk ingesit gister en met 'n klompie mense gepraat en die dinge wat hulle sê, laat dit nie baie goed klink nie, want soos ek het nou al gesê het, ek weet Cyril Ramaphosa is nou waarskynlik nie die beste president wat hierdie land ooit sal hê nie. Daar's 'n klomp goed wat 'n mens teen die man kan sê, maar ek het nog altyd gehoop die ou is daarom nie skelm nie. En as hy skelm is, dan sy daarom 'n bietjie van 'n kleiner skelm is. As hy res. If you catch my drift. Better the skelm you know than the one. Ek het hom gehoop, hy sê, kyk, des jare in die nasionale party mos. Kyk, hulle het almal gesteel, man. Die hele lot van hulle. Maar ten minste het jy iets gesien uit dit uitkom. Ten minste was daar resultate. Hulle het nie so gesteel dat daar net mooi boggerel oor was nie. Hulle het dit mooi verdeel. Tussen hulle deel en die publiek se deel. Ek kan nie onthou ek al vir julle hierdie storie vertel het nie. Maar daar, vergewe my as ek dit al reeds gedoen het, maar daar tussen Warrenton en Boshoff is daar 'n stuk pad, 'n teerpad. Kyk, jy ry van Warrenton af, ry jy daar agter om Boshoff toe, dan is dit grondpad. Al verby die wildsplase en die aardappelplase verby, is dit grondpad. En dan ewe skielik, so hier rondom die punt waar jy afdraai Christiana se kant toe, dan raak dit ewe skielik, sommer so in die niet, is daar 'n stukkie teerpad. Net so. En dan ry jy nou 'n end aan en dan is hierdie teerpad nou verby. Nou die storie loop so, het 'n goeie vriend van my vertel, wat ongelukkig verlede jaar sy eie lewe geneem het, dinge te swaar geraak vir hom, maar hy vertel vir my van hierdie ou oomie in die vorige bedeling, wat hy besluit het, kyk, hy hou nie van die grondpad dorp toe nie, dorp toe is nou Warrenton toe. Hy gaan vir hom 'n teerpad bou, en hy was in die paai, hy was 'n senior man in die paaie administrasie. Toe bou hy nou hierdie stuk teerpad, en hy kom toe nou, maar dit is toe nou op die grens, as hy nou Warrenton toe gaan, Warrenton mos nou daar in die Kaap-provinsie geval van des jare. So toe kom hy nou met sy kollegas in die Kaap ooreen, toe sê hy, kyk manne, ek gaan nou hierdie pad bou, ek is mos nou die hoof van paaie administrasie, so ek gaan nou hierdie pad bou van my plaas af, tot daar op die grens van die Kaap, en dan moet julle manne nou asseblief oorvat, en dan die res van die pad dorp toe bou asseblief. En hulle kom toe ooreen om dit so te doen. En toe daai man nou daar op die punt kom, waar die grens van tussen die Kaap en die Vrystaat geval het. Sê die ouens van die Kaap, nee, jammer jong, ons het nie meer geld nie.
So nou het jy daai stukkie teerpad wat tussen niks en nêrens loop. Maar die punt is daarom het die ou, al was hy korrup, het hy daarom ietsie teruggegee vir die gemeenskap. Hierdie helsems wat ons deesdae het, hulle steel alles, man. Net mooi alles. Daar's niks oor om vir iemand anders te gebruik nie. Maar so, ek raak nou al hoe meer bekommerd oor ons arme pres, en het lyk vir my, die ander mense ook. Ek lees 'n artikel by BuzzNews, Michael Apple wat skryf, doing big deals in cash has a certain reputation. Simply put, it can look dodgy. It doesn't mean it is, but it's the kind of thing a head of state like Cyril Ramaphosa would probably look to shy away from. En dan sit hy nou hierdie ding uiteen, soos wat ons dit nou al gister ook in die naweek begin sien het. Sit hy die ding nou uiteen, en die bekommernisse daaroor, en dis inderdaad so dat daar op die oog af lyk het of daar vreeslike klomp valuta beheer maatreëls en sulke goed oortree is, inkomstebelastingwet wat oortree is, en het lyk maar op die oog af sleg vir die pres. Maar daar is daarom nou ook mense wat al gekyk het na hierdie verklaring. Ek self het gister ook deur hom gelees. Ek is nou nie 'n regsgeleerde nie, maar dit lyk dan ook asof Arthur Fraser so 'n bietjie in die lug rondgryp, en daar is 'n moontlikheid dat die goed nie kan vat nie. Want dit sal nou vir my sleg wees, man, as hulle nou vir Cyril moet laat op sy staan. Ek wil nie hy moet op sy staan nie, want die wragtig weet, ek sien die kans vir een van die ander skelms in daai ANC. Ek kan vir Cyril nog hanteer. So dis hoekom ek so cover vir die man. Maar nou ja, nou lyk dit vir my of daar probleme is. Ek wil gou as julle nou nie omgee dat ek dit doen nie, maar ek het gister 'n hele klomp onderhoude gehad, en ek wil vir julle 'n paar uittreksels uit van die onderhoude uitspeel, om vir julle 'n idee te gee van die situasie en hoe dit beskou word deur die verskillende mense wat belange hierby het, ontleeders, politici en sovoorts. En die eerste een is 'n stukkie van John Steenhuisen. En John Steenhuisen sê, 'n mens moenie, Cyril Ramaphosa maak nou allerlei stories oor dat hy het nie belastinggeld gesteel nie, maar hy sê, maar niemand het dit vir hom gesê nie. Niemand sê hy het belastinggeld gesteel nie, hulle sê hy het ander reëls oortree. En hier's John Steenhuisen se reaksie op Cyril Ramaphosa se miljoene wat verdwyn het. Remain quiet about the circumstances. I think the more that perception is starting to settle in. I think that we must first of all understand that this was part of the ANC factional battle. The leak didn't come out of nowhere. It is part of the ANC's conference. But we shouldn't worry about who the information came from. I think there's a duty on us to investigate it and to look very carefully at it. And there's been a lot of people saying, oh, but we should just let this go quietly. No, we have equality before the law as one of the key fundamental foundational principles of a democracy. And the law must apply to everybody, whether it's a businessman in Palabora or whether it's a president. And I think that is the key thing here, that if there have been violations of the exchange controls, if there have been violations of the tax regulations, then I think that we must insist that it is investigated, because that is what the rule of law means. If ever there was there was doubt about the war in the ANC, this must take away every little bit of it. But what I'm concerned about in this regard is the impact that this has on South Africa as a whole. Yeah, I think that's a very important point that you make, and it's one that's being missed in all of this, which is why I felt it very important today in the statement that I released, to quote from Mogoeng Mogoeng's judgment in the Nkandla matter about
the presidency and the importance of the presidency to always act in the way that benefits and supports not only the presidency, but also the country. And Mogoeng's judgment shows that when a country's name is mentioned, the president is the first thing that comes to mind. And that is an extra duty of care on the person who occupies the office of presidency to ensure that the good name of the office, but also that our national interest is not damaged by this. Can you imagine what message it sends to investors who are thinking about coming to invest in South Africa? And here we've got sort of a Pablo Escobar-esque scene of money in between couches. I think it's put the graft into Grafton Everest. Ja, dis John Steenhuisen se antwoord toe ek vir hom gevra het of hy dink Cyril Ramaphosa is skelm. Ek wil gou so 'n slukkie kaptein se moer neem. Dis my koffie waarmee ek die dag begin. Julle moet vir my laat weet as julle wil bestel. Ek het die connections hierdie kant. So laat weet vir my as julle koffie liefhebbers is. Ek kan vir julle laat kry. Ek het ook met Pieter Groenewald gepraat. Hy is eweneens ongelukkig met die pres. Hy is so effens meer huiwerig om iets aan hom te haak. Maar hy sê ook president Cyril Ramaphosa het 'n bietjie groter probleme as wat hy vir homself wil wys maak. Cyril sê hy het geen belastinggeld gesteel nie. Niemand sê hy het belastinggeld gesteel nie. Dit gaan hierso oor buitelandse geld wat verkry is by 'n veiling volgens dit wat bekend is, en dat dit dan nou gebeure is, kom ons gebruik dan nou maar die mooi woord van gebeure is, maar die werklikheid is, daar is baie streng reëls as dit gaan oor buitelandse geld in Suid-Afrika. Byvoorbeeld, as jy, en dan moet jy geregistreer wees, om buitelandse valuta te bekom, maar dan moet jy dit binne 30 dae, moet jy dit omskakel in rande. Nou, hier sit ons met 'n situasie, dit was in 9 Februarie wat die diefstal plaasgevind het. Ons weet nie wanneer was die veiling nie, maar die werklikheid is, hoekom is daai geld nie omgeskakel of inbetaal vir omskakeling nie? En dis die groot vraag. Dit gaan daaroor dat Cyril kan nie na vore tree en sê, maar hy is president, hy was nie in die land gewees, en daarom kan hy nou nie betrokke wees nie. Hy het die geld ontvang, dit was vir veilings wat vir hom bedoel was, en die verantwoordelikheid om die geld om te skakel, is op Cyril Ramaphosa, nie op 'n amptenaar of iemand anders te nie. So in daai opsig is daar geen twyfel dat hy moeilikheid het nie, want hy het daar oortree. Dis my mening. Pieter Groenewald, oor die vraag of die president iets verkeerd gedoen het. Solly Mogoeng, 'n ontleder en 'n sakeman, hy is nou deesdae daar in Switserland, hy het ook met my gepraat, en hy begin nou twyfel oor die rede waarom Arthur Fraser deur die president aangestel is, en hier is hoe hy dit gestel het toe ek gister met hom gepraat het. Now, Ramaphosa made a mistake when, upon coming into office, he redeployed this man ANC style instead of firing him or terminating his contract. But maybe, now I'm thinking, maybe Ramaphosa didn't terminate him because he knew this man knew stuff about him that could make Ramaphosa fall. So it was a matter of course, it's possible. It's a matter of saying, okay, let's bring this man inside the tent so he can piss out rather than keep him outside pissing into my tent. So he let him into the tent, but this man seems to be now pissing inside the tent on the rug. You know, so obviously a lot of things are going to be thrown at Ramaphosa ahead, to destabilize him. This is political. Look, if this man wanted to lay charges against Ramaphosa, he could have done it long ago. He didn't. So it's very clear that everything is political, but it doesn't mean that because it's political, there are no legal implications or criminal implications. It doesn't mean that. It means that
As one Nomvula Mukonyani said a number of years ago, there are smaller nyana skeletons in all of our cupboards, right? So everybody knew Ramaphosa had his cholesterol. This man became a billionaire in a very relatively short space of time through his political connections that obviously helped open a lot of doors for him, BE doors and tenders and all of that. Nobody can deny that, and even he can't deny that, right? So I'm sure that along the route, a lot of shortcuts were made. Maybe. It's possible. Dis is Solly Boeing wat so uit Switserland uitpraat. Maar hom en Mashaba. Ek het 'n ander onderhoud met hom gedoen. Dit het eintlik glad nie oor die pres gegaan nie, maar oor uitlatings wat hy die afgelope naweek oor die Oos-Kaap gemaak het en waarin hy sê die Oos-Kaap het baie beter gelyk in apartheid. Maar hy het ook uiteindelik in die gesprek erken dat Suid-Afrika in die algemeen beter gelyk het in apartheid en uit daai vraag uit het hy nou sommer die pres ook aangevat. So luister gou, wat sê Herman daaroor? Let's look at facts. Let's look at facts. This is not an academic exercise, what I'm telling you. In 1994, people of Soweto had trains running. People of Soweto had trains running between Soweto and Johannesburg. The Randfontein, Vereeniging, and so forth. Today, people of Soweto don't have trains. The people of Amanskral, when I started my work, when I started work in 1980, I used to use a train from Amanskral to Pretoria every single day. Trains very affordable, not subjected to the tax. It's a fact. If anybody wants to deny it and tell me that we're okay today when we've got presidents, as I said, dealing in money laundering, because what has happened, it's a modern money laundering. As I'm talking to you this morning, I'll be writing the letters. I've already prepared. My team will be dispatching them as soon as they get up. Prepared letters to the South African Revenue Services. You need to understand, have taxes been paid? I've written a letter to the South African Reserve Bank. We want to know how this money came out in cash in South Africa, because this money could not have left the United States of America legally, because you can't leave United States of America. You can be anyone with $10,000 in cash. So the president has got a lot to explain. Whether it's 4 million or it's 2 million or it's 1 million US dollars, it needs to really explain. Simon Mashaba, wat so vurig is en mooi beduie hoe dinge in die apartheidstyd gewerk het. Al was apartheid vir hom 'n verfoeilike ding, dink hy die stelsel het beter gewerk. Ek gaan nou vir julle André Dievenage se ontleding van die saak speel. Mense, asseblief, as julle Nuuspod wil ondersteun, daar's 'n knoppie daaronder wat sê super chat. Op die manier kan julle klein bedragies bydra en alles help om ons in die gang te hou aan hierdie kant en uiteindelik hierdie kanaal uit te bou tot iets wat 'n regtig ernstige vakuum vul. Media in die algemeen nuus is besig om te verander, die landskap daarvan is besig om te verander en ek dink Nuuspod staan op die oomblik wat Afrikaans betref in die voorpunt ten opsigte van nuusaanbieding aanlyn, minstens in Afrikaans. So as jy deel wil wees van Nuuspod en die groei daarvan, asseblief help vir ons deur daai super chat knoppie te druk. As jy later kyk wanneer dit nie live is nie, dan gaan daar 'n super thanks onder aanwees, so $teken. Asseblief help vir ons om aan die gang te bly. Besoek ons webtuiste www.nuuspod.com. Daar kan jy al ons onderhoude kry en alle ander inligting wat van belang is vir die kanaal. En baie dankie dat julle elke oggend vir ons ondersteun deur te kyk. Onthou subscribe en like. Dis eintlik die belangrikste wat jy vir Nuuspod kan doen, want dit help ons blootstel aan al hoe meer mense. Hoe meer jy dit like, hoe meer jy subscribe, hoe meer jy share, hoe meer mense sien dit en dit beteken baie vir ons groei. André Dievenage het ook gister
kommentaar gelewer op hierdie saak oor die president se gesteelde miljoene en hy som dit so op. Om saam te vat, die RET groep is besig om 'n politieke spel te speel, persoonlik, gevaarlik. Ek dink hier is risiko's vir meneer Ramaphosa. Ek wil nie sê dis 'n absolute krisis nie, maar dit gaan baie fyn en deeglike voetwerk kos. En nou Isak, my inligting is, en dit is op die stadium bloot inligting, so dis tentatief, die mense wat meer inligting het sê, hierdie is 'n begin, hierdie is nie die einde nie. En meneer Ramaphosa gaan ook uit ander oorde geteken word. So in 'n neutedop is dit omtrent die opsomming van die situasie en hoe ek dit lees. Die op sy staan beginsel, ek dink dis die groot bekommernis in hierdie saak op die oomblik, want as hierdie klagte dan nou kan bly klou, dan gaan meneer Ramaphosa moet op sy staan. Wat se implikasies hou dit dan in vir die party en vir die politieke landskap op die oomblik? Wel, nou raak dit nie meer 'n taktiese kwessie wat 'n individu raak en die leierskapstryd binne die ANC nie. Hierdie raak nou 'n groot strategiese kwessie. En ek dink dit is die risiko. Dit is wanneer een domino letterlik 'n klomp ander omstop. Want kom ons ontleed die situasie. Meneer Ramaphosa staan met bepaalde steun, hy staan sterk. Maar die mense wat saam met hom staan, is wat my aanbetref polities redelik dun. Paul Mashatile mag dalk 'n bietjie van 'n uitsondering wees, maar Gwen Ramaphosa, daardie tipe mense lees ek as baie gemiddelde politici. In kort, verwyder vir Ramaphosa op hierdie stadium en jy sit met 'n situasie van 'n baie groot magsvakuum binne die ANC en binne die gematigde groep van die ANC. Dis nou die groepering wat staan teenoor die RET groep. En ek is bereid om te waag en te sê, as jy meneer Ramaphosa sou verwyder uit daardie stryd, mag die voordeel van die twyfel in die stryd beweeg na die kant toe van die RET groep. Dis André Dievenage wat so praat. Sarah Klopper, baie dankie vir jou bydrae. Ek waardeer dit baie. Mense, ek dink julle sal teen hierdie tyd agtergekom het dat Nuuspod probeer minstens, ek weet nie of ons dit altyd reg kry nie, maar ons probeer om te fokus op dit op nuus wat vir die meer behoudende, nie noodwendig regs nie, maar meer konservatiewe Afrikaanse mens belangrik is. Daar word nie voorsiening gemaak in die breër media vir iemand met 'n bietjie meer van 'n behoudende uitkyk op die lewe nie. Dit is 'n redelike liberale narratief wat aangespreek word en niks daarmee fout nie, maar die probleem is dat daar nie plek en ruimte is vir iemand wat so bietjie meer behoudend na die lewe kyk nie. Ons probeer dit hier op Nuuspod doen. En daarom dink ek is dit belangrik om te sê, ek dink Nuuspod lewer 'n bydrae op die manier en as ons julle ondersteuning kan kry, soos wat Sarah nou gehelp het, baie dankie. Dit word regtig waardeer en ons werk hard daaraan om die kanaal uit te bou. Nou ja, die pres is in die moeilikheid, lyk dit vir my. André sê daarom nie te groot moeilikheid nie, daar is 'n moontlikheid dat hy dalk hier uit kan kom. Hopelik word hierdie hele ding so oorspoel deur die politieke reekie wat daaraan is. Wel, dis eintlik meer as net 'n reek, nê? Of 'n reekie, dis eintlik 'n baie groot reek. Maar soos ek sê, in my persoonlike uitkyk hierop, sal ek eerder wil hê die pres moet gered word hierso. Want ek sien regtig nie kans vir een van die ander skelms nie. As dit nou so gaan met Cyril Ramaphosa, want kan jy nou dink, mense behoede ons, Supra Mahoma Pelo,
of ys mag, nee, nee, ja, asseblief, ag, kan iemand toch net, asseblief, vir Cyril Ramaphosa kom red, dis my uitroep, en genadiglik, soos die engele dit gisteraand wou hê, daar vang hulle daai slange, die Guptas. It's good timing, hoor, good timing. Net die regte tyd om die Guptas te vang. Ek sien Dudu Zuma, van Jacob Zuma se dogters het gisteraand getweet, sy maak die tydsberekening daarvan 'n bietjie verdag. Yes. Maar nou ja, daar's 2 van die Guptas toe nou in hegtenis geneem. Toe hulle gisteraand vir Mzwanele Manje, die woordvoerder van die Jacob Zuma Stichting, vra wat sy kommentaar daarop is, toe sê niks. Niks. So gedink, ja. Nou ja, maar die nuus is dan nou, dat 2 van die Guptas, die is toe nou gisteraand in hegtenis geneem. Ek wil nou net by daai storie kom. Vir baie Suid-Afrikaners wat al lankal moed opgegee het met die stryd teen korrupsie, kon daar nie beter nuus gewees het nie, as dat die 2 van die Gupta broers uiteindelik in Dubai in hegtenis geneem is, maar nou sê hulle baie water sal nog in die see moet loop, voordat Atul en Rajesh Gupta uiteindelik in 'n Suid-Afrikaanse hof terecht staan, maar die blote feit dat 2 van die hoofrolspelers in die staatskapingsdrama, wat Suid-Afrikaners nou al vir etlike jare om die beerd boei en kwaad maak aangekeer is, dis 'n belangrike deurbraak, en volgens die artikel wys dit daar, dat niemand bo die reg verhewe is nie, dat niemand die gereg kan ontvlug nie. Ag, dank die engele, dat hulle die Guptas gevang het, miskien kan die aandag van die pres aftrek, en dan kan hy dalk net weer die ANC-leier word. Daar's tog 'n klompie positiewe goed wat gebeur het onder Cyril Ramaphosa. Dis nie net sleg, daar's goeders wat nog nooit voorheen in hierdie land gebeur het nie. So moenie so negatief oor hom wees nie, man. Ons kon 'n baie slegter president gehad het. Maar nietemin, so die Guptas is in hegtenis geneem, hulle sal hulle dag in die hof kry, maar dit gaan glo nog 'n hele rukkie neem, voordat dit nou uiteindelik gebeur. Hier vertel hulle toe nou ook hoe die Guptas in hegtenis geneem is. Die is deur die departement van justisie bevestig, maar volgens kenners sal die Guptas alles in hulle vermoë doen om hulle uitlewering en vervolging in Suid-Afrika te ontduik. Volgens Crispin Piri, woordvoerder van die departement van justisie, is daar gesprekke tussen die wetstoepassingsagentskappe van die Verenigde Arabiese Emirate en Suid-Afrika aan die gang oor die inhegtenisneming van die broers wat by staatskaping betrek word. Interpol het so wat 4 maande gelede 'n rooi kennisgewing vir die broers inhegtenisneming weens beweerde bedrog en geldwasery uitgereik, en nou ja, daar word hulle nou in hegtenis geneem. Ek weet nie regtig of ons moet maar sien hoe speel hierdie ding uit, jong, hier in Suid-Afrika. Ek is altyd so bang. Mens raak so opgewonde oor goed, man. En dan gebeur dit nie. Maar hier is die Guptas daarom nou gevang, weliswaar nie hier by ons ter plaatse nie, maar kom ons kyk, ons hoop hulle kom hier ter plaatse uit, en gaan sit ons hulle daar op Kerkplein langs so'n pool, ketting ons hulle vas daarso. En skry al die ander staatskapers en ketting hulle vas daarso. Mense, dit het tyd geword om te groet vanoggend. Hoopelik kan ons môreoggend oor 'n bietjie meer Cyril Ramaphosa se gesteelde miljoene gesels. Maar ek dink ons het nou 'n redelike goeie kyk daarin gekry, en hoe het ons altyd daar by Monitor en Spectrum, as ons nou 'n storie
goed deurgetrap en sê ons nie, ons daai perd dan nou goed doodgeslat. Hy sê, ons kan hom nou begrawe, hopelik. Maar julle moet 'n lekker dag hê. Neem 'n slukkie, as jy nie kaptein se moer het, neem gewone ander koffie man. As jy nie so bevoorreg is soos ek nie. George, alle heil en seën, steek ons stinkie, julle moet 'n lekker dag hê. Nuuspod. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeel.